is Ronel Besuidnout en jy luister na Veelkleurig. Hierdie is my online geselsprogram wat ek elke week met iemand anders gesels oor die lewe, oor hoe hulle oor die lewe voel, ervaringe wat hulle gehad het, hoogtepunte, laagtepunte, hartseer, verdriet en vreugdes. Min mense het die hele pakkie so volledig beleef soos Helene de Kok. Sy is 'n bekende skrywer. Die meeste van ons het groot geword met haar boeke. Onlangs is 'n nuwe boek uitgegee, Elisabeth se Oorlog. Maar vanaand gesels ek nie met haar oor haar skryfwerk nie. Ek praat met Helene oor wat sy alles in die lewe vir jonger vroue wat by haar voete sit kan leer. 'n Nederige vrou, maar 'n ryp vrou. Veelkleurig. Mag jy hierdie gesprek tussen my en Helene inspirerend vind. Kom ons gesels met haar. Helene, uiteindelik breek dit aan. Ek wil vir jou dankie sê, hoor. Ek het vir jou gesê dat die gesprek wat ek met jou wil hê, 'n tipe jonger vrou by 'n ouer vrou sit en sê leer my van die lewe. Dis soos 'n student wat by Khalil Gibran se voete sit en sê praat met my oor. Nou dis wat ek met jou wil doen. So dankie dat jy ingewillig het, hoor. Dit vat nogal braafheid. Ek waardeer jou. Baie dankie, Ronel. Ek is 'n bietjie aan die bewe want ek weet nie of ek so oor soveel wysheid beskik hoe genaamd nie, maar ek sal my bes doen. Soos wat die lewe my geleer het, maar ja. Dis al wat jy moet doen, hoor. En soos wat ek altyd vir mense sê, elke mens het sy eie antwoorde, nê? So ons luister na jou wysheid vandag, nê? En ek wil sommer daarby begin. Ek wil met jou praat oor kom ons begin sommer so in die algemeen, net eers oor lewenservaring, nê? Wat is die lewenservaring wat in jou kop vir jou uitstaan? Weet jy, daar is geweldig baie dinge. My kindertyd, my wat wonderlik was, en waar ek geweldig baie geleer het, ek het nog altyd by mense, die Here het my omring met mense wat by wie ek kon leer, en ek kan selfs vandag by my kinders leer, en by my man. En so dit is werklik lewenservaring, maar wat uitstaan van hierdie baie lewenservaring is die dood van my oudste kind en die begrafnis wat sy broer Herman vir hom gehou het. En dit was vir my wonderlik om te weet dat die teksvers vertrou my net, bly net glo in Markus 5 vers 36. Jy weet, dit onderhou my lewe. Ja, bly net glo. Kan jy vir my van jou geloof vertel? Wat presies wil jy weet? Wat is die storie daarvan? Want ek het jou leer ken op sosiale media as 'n baie toegewyde gelowige. En toegewyd in terme van deurleef. Hoe die storie, want dit is nie net jou kind se dood nie, maar dis nee. Voor dit en na dit. Hoe daardie storie geloop? Ek is een van daai geweldige begenadigde mense wat in 'n pastorie, 'n gelukkige pastorie groot geword het. En ek en my pa was iemand wat baie gesprekke met ons gevoer het. My ma was departementshoof van Engels en sy was by 'n kansvrou en sy het net so baie gesprekke met ons gevoer, met my en my suster Sonet, wat ook toevallig met 'n predikant getroud het, is Janie Du Plessis. En dit is net so dat ek met geloof groot geword het. Ek het nog nooit daaraan getwyfel nie. En ek weet nie, dit is ook natuurlik genade. Selfs met die afsterwe van geliefdes het ek geweet wie die dood die sleutels van dood en lewe hou. So dit
dit is werkelijk waar, ek is werkelijk een baie begenadigde mens. Dit kan ek met alle eerlijkheid sê. Kan jy vir my jou prentjie van God skilder? Weet jy, ek het nie een visuele prentjie van God nie, ek het nie een bewustzijn van hom. En dat hy werkelijk waar regtig by my is, en dat hy werkelijk by alle gelowiges is, en dat hy omgee, en dat hy nie wil hê enige iemand moet verlore gaan. En ek dink, dit is my bewustzijn van God, en dat in sy alles omvattende, alles teenwoordige, alomteenwoordige liefde, daardie liefde te midde van die onvolmaaktheid van die wereld. En ek dink, een mens moet besef, God het ons nooit pad van rose en maanskyn beloof nie. Hy het vir ons net gesê, hy is by ons. En hy is by ons. So, dit is my bewustzijn van God. En die feit dat ek met hom deurgaans kan praat, ek het my formele gebede, ek bedoel, nou nie formeel nie, maar tye wat ek bid, en dan is daar ander tye, die meeste tye wat ek maar sommer net dan praat. So dit is, ek beskou my daar ook as baie begenadig. Ek weet nie, dit is soos ek voel. Ja, ek dink ook dit is genade hoor. Die tekst wat Paulus vir die jong Timoteus gee, wat ons nou meer bekend is, om te sê, maar oefen jouself om in God vrugtigheid te groei. Ja. Wat is jou geloofsgewoontes, of jou, ons sal nou van geloofsoefeninge praat, maar dit is vir ons een moeilike woord, maar hoe groei jy in jou geloof? Want ek sê altyd vir mense, geloof is een geskenk, maar toewijding is een keuse. Ja, hoe groei jy in jou toewijding? Ja, weet jy, soos alle mense val ek soms daarin, en ook, ek en my man hou gereeld, hy is godsdienst, ons bid saam. My pa het altyd vir my gesê, die man saam met wie jy kan bid, dis die man. Jy weet, in regtig waar, ons is 53 jaar getroud, dis ook alles genade, en ons praat amper elke dag daar oor hoe dat ons geseën word. Jy weet, in hierdie 53 jaar was daar baie verdriet, en daar was ook siekte, en daar was, maar daar was soveel liefde, en ook genot van saam wees, en ons geliefdes wat ons lief het. So dit is dinge wat vir my baie belangrik is, en wat ek my elke dag op attent maak, want daardie attent maak op dit wat jy het, die sonskyn, die voeltjies buiten, jy weet, enige iets wat wonderlik is, is daar om te geniet. En ek praat nie van geld en goed nie, glad nie. Maar een mens moet natuurlijk definitief een punt maak daarvan om stil met God te verkeer. Anders, ja. Dat is een mooi ding wat jy nou vir my uitlig, om jouself doelbewus attent te maak op dinge. Ja. Anders gaan het by jou verby. En ek het een belewenis somtijds, vooral vir jonger kinders, die Heilige Gees amper soos een bok in die wildtuin te probeer beskryf. Die kudu is een skugter dier. Jy kom nie, die kudu se buitengewoonheid leer jy ken deur stil te word en amper in verwondering nie te roer nie. Is dit wat jy bedoel met om jouself attent te maak op dinge? Ja, jy moet sorg dat jy dinge raak sien. Jy moet raak leef ook. Jy moet dit raak, jou bewustzijn, jy moet bewus raak van mense se goedgesindheid, van mense se liefde vir jou, van vriendskap, alles wat mooi is in die natuur, en dit wat goed is in die land, en daar is baie dinge wat goed is,
dit word net nie so uitgebassein, soos die dinge wat sleg is. Nie. Jy weet, hulle het gesê, slegte nuus is goeie nuus, ne? Maar eintlik is goeie nuus, is een bietjie meer, is soos die kudu in die wildtuin. Jy weet, so evens verskuil. Ja. Wat is die goeie nuus vir jou, as jy aan Suid-Afrika dink? Wel, ek is hier geplaas, sekerlik, en mense is hier geplaas, nie om dowe nete nie. En daar is geweldig baie dinge, wat die kerk, wat so dikwels aangeval word, wel doen wat wonderlik is. En mense is natuurlik die kerk. En mense doen wonderlike dinge vir ander mense. En selfs as het is om te bemoedig dan. Jy weet, hier is baie mense wat een mens bemoedig. En ek denk een mens moet self ook bemoedig. En sorg dat jy die regte ding doen, en daar is baie wat het doen. Van alle kleren, daar is baie wat het doen. Ja. Ek sal graag daar wil weet, praat bietjie met my oor integriteit. Dit is seker die belangrikste kenmerk. Snaaks genoeg het my pa ook vir my gesê, iemand wat integriteit het, daardie persoon, is die moeite werd om een pad mee te loop. En dit is een ding wat ek geweldig waardeer in my levensmaat, Jos, is dat hy soveel integriteit het. Jy weet, dit is en mense wat ek lief het, in integriteit. Dis iets waar mens waar sonder een mens amper nie kan saamleef. Wat is dit vir jou? Dis absolute oprechte eerlijkheid. Aangaande alles. Aangaande jou verhouding met God. Aangaande jou verhouding met jou medemens, met jou geliefdes. Dit is wat integriteit is. Daar die sterkte van oprechtheid, daar die kracht van oprechtheid. Jy verwijs nou na jou lang huwelik, 53 jaar. Wat het jy geleer in hierdie 53 jaar, van een jong vrou, vandag na een ouer vrou? Wat is jou geheim? As daar nou iemand by jou sit, wat, of een kleinkind wat gaan trou, en jy neem daar die kleinkind een kant toe en sê, kom ek praat met jou bietjie oor die huwelik. Wat sal jy sê? Ek kom altyd terug na een enkele antwoord. En dis dat God die derde persoon in hierdie huwelik moet wees. As die Here nie teenwoordig is in jou huwelik nie, het jy nie werklik baie goeie kans nie. Dan, ek kan my dit nie indink nie, dit is net onmoontlik. So dit sal ek sê, daar die persoon saam wie ek kan bid, daar die persoon wat integriteit het, daar die persoon wat weet dat woorde belangrik is, of dat communicatie belangrik is, beide boontoe en na mekaar toe. Dit is die belangrikste, dink ek. Was daar levenslesse wat julle in julle kinderse tye, spesifiek as jy nou terugdink, vir hulle spesifiek geleer het, om te sê, hierdie goed is dit wat ons gesin kenmerk. Wat sou dit wees? Weet jy, ons het baie met hulle gesels. Ons het baie gepraat met hulle. As ek nou regtig baie mooi met dink, dan weet ek net een ding, en dit het ons is baie gepraat. En dan, ek het net gesê, byvoorbeeld, ons gesin doen nie dit nie, ons gesin doen nie dat nie, en die rede daarvoor is, dat dit daar een verskil is tussen reg en verkeerd, en dat daar nie net een verskil is nie, daar is gevolge as jy verkeerd kies. En jy moet besluit, wat is die implikasie van wat jy gaan doen? Dis of reg of dis verkeerd. En verkeerd het slegte gevolge, reg het goeie gevolge meestal. En dit kom weer terug op integriteit. Ja.
Ja. Jouw leven is een leven van schrijf, van woorden, van studie. Jij is een persoon wat die daar is niet iets meer als om een doctoraal te doen in een academische achtergrond. Nie. So jy het daar die pad geloop, die pad van die academie, maar jy het ook die pad geloop van publieke skryf, populaire skryf. Hoe versoen jy hierdie twee academische wereld met met een populaire lees? Want ek voel self as een skryver, dus dit brings ontspanning. Weet jy, Rona, ja, het hang af, jy weet, ek dink is Tolstoy wat gesê, daar is net twee soorte boeken, swak boeken en goeie boeken. So as jy, en ek skram weg van die populaire term, want dis eintlik goeie gewilde proza, daar die term is nou bietjie verouderd. Charles Malang het dit nog ingebring, en ek dink is 'n uitstekende term, dit behoort weer inslag te vind. Dat goeie gewilde proza kan door enige een gelees word. En dit is wat ek mik om te doen. So dit is nie so seer die populaire nie. En weet jy, mense skram weg daarvan om oor liefde te skryf. Dit verstaan ek hoegenaamd glad nie. As mens dit goed doen, en 'n goed geskrewe werk beteken, jy het aandag gegee aan die karakterisering, aan die ruimtelike uitbeelding, en ruimte, soos jy self as teoloog weet, is behelse mense hele lewensruim. Jy weet die abstracties van religie, politiek, sosiale, kultuur, identiteit, al die dinge. As jy dit kan vergestand in 'n verhaal, saam met die liefde, en liefde bestaan ook nie alleen nie, dit is nie in 'n vakuum nie. Dit, een liefde, een echtpaar bijvoorbeeld, sê nou maar, het ouers, het sisters en broers, het vriende, het niggies en neefs, al die mense beïnvloed hierdie verhouding, tot 'n groot mate, sover as wat jy dit toelaat. Ja. As mense vir ons vertel dat boeke gaan uitsterf, dink jy dit is waar? Nee, hoegenaamd nie. Jy weet, ek wil nou nie my kop in die by nie steek nie, maar Jesus het gelykenisse gebruik om iets thuis te bring. En stories sal nooit wegraak nie. Mense sal net nie, mense smag na stories. Hulle wil weet hoe leef ander mense, hulle wil weet wat het gebeur. So ek twyfel regtig waar, boeke sal nie sommer nie, fiksie ook nie, glad nie. So. Jy spesifieke skryfritme? Weet jy nie, ek is een huisvrou, en wat drie kinders groot gemaakt het, ek het skool gehou vir matriek op een stadium, en ek het gestudeer, so ek weet nie, wanneer daar tyd is, dan skryf ek, maar ek maak ook tyd vir skryf, omdat daar eintlik nooit tyd is vir skryf nie, jy sal self weet, daar is net nooit tyd vir skryf nie. So ek sê, bijvoorbeeld, en ek het krijg ontsettend baie ondersteuning van my gesin, van my man, wat self akademikus is, en so, hulle verstaan, as ek sê, ek wil nou 2 ure lang by my rekenaar graag wees, mag ek? Dan sê hulle, ja, jy weet, so, ek, ja, so ek probeer my best elke dag, want sodra jy pad gee van jou story af, gaan hy bietjie weg, dan soek jy om weer belangrik, as jy nie werk nie. Ja. En dit is natuurlijk een baie groot werk om een boek van 100.000 woorde te skryf wat allemaal reg moet wees. So, dit is nou maar so. Ja, so dit is oorskryf en oorskryf ook. O ja, herskryf, Hans Du Plessis, professor Du Plessis het gesê, skryf is herskryf. Ja. Ek kan nie vir jou sê nie, ek jok nie vir jou as ek sê, betek het, skryf ek een ding 37 maal oor, en ek begin elke keer van vooraf, ek dink dis Tolkien wat gesê, dit is soos die see wat uitstoot, en dan kom jy weer terug, en dan stoot jy weer verder uit, en dan kom jy weer terug. So,
herskryf is baie belangrik. Ja. Baie, baie belangrik. Ja. Watter lewenslesse leer jy uit jou skryfproses uit? In die eerste plek, om uit te hou. Daar is niks wat soveel ver so skryf nie. Daar is regtig niks, want jy moet eenvoudig aanhou en aanhou en aanhou. En daar is niks op die skerm nie. Jy het nie iets soos in die akademie om daarom jou terugsteen nie. Jy moet jou linker en jou rechterbrein tegelijkertijd gebruik, altyd. En dan moet jy weer jou linkerbrein gebruik om analities te redigeer. En dan moet jy makro-redigering toepas. Jy moet nie met dis terugsit en bietjie holisties kyk na wat jy geskryf het. En dan moet jy weer begin met micro-redigering om te kyk wat is verkeerd en wat is nie. Taalkundig of so. En een skrywer doen die meeste van die redigeerwerk self, alhoewel redigeerders natuurlijk geweldig belangrijk is, dan moet nog een oog wees wat na jou boeken kyk, en jy moet nie kleinserig wees daaroor nie, jy moet het professioneel benader. Ja, wat ek ook geleer het van skryfwerk, is dat een mens geweldig professioneel moet wees, jy moet cool en klinisch wees. Dit is nie een plek vir kleinserigheid nie. Jy kan nie wat kleinserig wees. Jy moet besef, dat dit een professionele werk is. Dit is nie sommer een stokwerk, dit is een werk. So jy moet het absoluut professioneel benader. En ook dat die uitgewerij is een besigheid. Hulle moet, jou boek moet gelees word. As hy nie gelees word nie, is dit soos 'n skildery in 'n kas. Ja. Niemand kan dit sien nie. Ja, ja, ja. So. Nou, ek wil daai insig oorvat na die lewe toe, nee? Want dis mense wat nou luister, wat deur die lewe gemaal word. En om vir mense te sê, het deursettingsvermoë. As iemand dit sou hoor vandag, wat in 'n moeilike situasie is, wat sê ons eintlik vir die persoon? Dit is 'n moeilike vraag, maar dit bly nog steeds, dat jou situasie erger kan word, as jy een instorting kry, as wat jy deursettingsvermoë vra dit van die Here. Ek sê weer, ek kan nie sonder die Here lewe nie. Ek kan nie eers asemhaal sonder hom. Vra dit van hom vir deursettingsvermoë, vir moed, vir vrede in jou gemoed oor hierdie situasie. So dit is baie belangrik. En regtig waar, ek het dit al vir my kinders ook gesê, want hulle werk altyd van die huis af, is gelukkig om dit te kan doen, want Herman is ook uit 'n baie hoë pos by 'n groot koöperatiewe werk, en hy is ook 'n predikant. En my dogter is ook in die koöperatiewe wêreld, en hulle is alleen. Ek bedoel, Herman is nie alleen nie, hy het sy vrou en sy kinders, hy het twee pragtige dogters, maar Sylvia is alleen, en sy moet daardie alleenheid hanteer en haar werk doen, en wat baie vereisend is. So ek raai hulle aan om vas te byt, want in hulp en krag te vra, want as jy dit nie doen, nie gaan jy in instorting kry. Dis baie erger. Ja, ja. Dis baie erger. Ja. So, ja. Ja. Maar mense wat natuurlik in 'n geweldige situasie is met COVID sien maar of kanker en so aan dis baie wat ons ook al moes loop en dis baie moeilik nie met COVID nie, maar wel met kanker en dit is dinge, jy moet eenvoudig nie moet, jy moet eenvoudig vastbyt. Ja, ja, want ek wil juist vir dit praat, wanneer een mens op jou laagste punt is. Ja. Ons kan soveel keer vir mense sê, dan dra die Here jou. Maar wat beteken dit? Wat, as iemand nou hier sit en dalk sou op hierdie oomblik inluister en sê, maar verduidelik net vir my, wat bedoel jy? Wat sê jy vir so'n persoon?
Ek sê bloot wat die Heere gesê het. Ek is by jou. Ek is altyd by jou. So dit is nie te sê dat jou situasie makkeliker gaan word nie. Ons leef in 'n totaal gebroke wêreld. En God het gesê, hy is met ons al die dae. Ek is altyd by julle. Jy moet na hom gryp. Dit gaan oor God. Dit gaan nie oor jou nie. Jy weet, dit is 'n baie moeilike ding om te sê en ek sidder as ek dit sê. Maar dit is 'n feit dat die lewe nie oor ons gaan nie. Dit gaan oor God. En gryp na hom. En ons het, ek dink ek ken die ander kulture as die westerse kultuur so goed nie. Ons het die westerse kultuur het ons mensgesentreer begin maak. Ja. Ja. En daarom is dit vir ons so moeilik om te verstaan dat alles gaan oor God. Alles gaan oor God. Ja. Ja. En as mens met daardie insig en wysheid van God vra, hy sê, hy gee dit aan ons, as ons dit vra. En ek is seker daarvan, dat 'n mens uiteindelik daardie punt gaan bereik, wat jy gaan besef, maar dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor my nie. Bietjie met my gesels, excuse, gaan eers aan. Ek wil nie dit vir jou sê, toe ek gehoor het, Herman, ons sien het eerste gehoor van Jacques se motorongeluk 7 uur die oggend. Jos was by 'n internasionale kongres en ek was saam met hom in Durban. Ek was in Mhlanga, hy in Durban. En Herman kon hom nie dadelik in die hande kry nie. En toe die lesings ophou het Jos gesien, Herman het hom gebel. En so het ons nou gehoor. En die oomblik toe ek dit hoor, die daar 'n kolossale vrede op my neergedaal. Ek het net geweet, hierdie ding moet tot eer van God geskied. Moenie vir my sê, dit kom uit my uit nie. Ek het glad nie sulke wonderlike gedagtes nie. Maar die Here het my laat verstaan, dat dit tot eer van hom moet geskied. En ek kan eerlikwaar sê, ons het probeer. En God het ons in staat gestel, om hierdie afsterwe van ons kind tot eer van hom te probeer weerkaats. En weet so. Ja, dat iets wat mens dan ook moet verstaan, dat verdriet ook 'n weerkaatsing is, wat tot eer van God kan wees. Ja, ja, ja. Maar weet jy wat wonderlik is? Ja. Ja, is dat ons nooit kwaad was. En dit is een van die rouprosesse. Maar ons was net te eenvoudig. Ek kan net in alle eerlikheid vir jou sê, ek was nooit kwaad nie. En daar was 'n TV-kanaal wat 'n onderhoud met my wou voer om te gesels oor hoe ek die persoon vergewe het wat jou dood gery het. En weet jy, ek het net besef, maar ek is nie kwaad vir die persoon nie. Ek weet nie eers wie dit is nie. Ek is nie... Daar is nie eers sprake van nie, ek het hom lankal vergewe, want dis nie hy wat die sleutel van lewe en dood hou nie. Ja. Dis Jesus Christus. Ja. So, dis dit. Wat maak mens met daardie intense verlang? Want ook dit kan tot eer van God wees. Ja, weet jy, ek het in my spesifieke geval nou het ek 'n boek geskryf as dood lewe word. En ek het dit maar net, ek sien in omtrent al my boeke, is daar sprake van dood en verlies. So dit, ek het dit uit my uitgeskryf, maar ek het dit probeer om dit Christocentries te doen. Jy weet, ek weet nie, daardie intense verlang het ek ook ervaar, maar, en ek ervaar dit nou nog baie keer, want Jacob was gelukkig baie gelowig, maar ek vra die Here om dit minder te maak. Ek het hierdie woorde gebruik en ons het in ons gebede hierdie woorde gebruik. Here, maak ons van binne af heel. Ons het nie eers mooi geweet wat ons vra nie. Nee? Maar dit is wat die Here gedoen het. Hy het ons werklik waar
geheel en al vertroos. Ek is glad nie bekommerd oor Jakob nie, ek is nie, ek weet waar hy is. Je weet, en dit is by God. En dit is genoeg om dit te weet. Weet jy, Helene, ek is so bewust, ek gaan so deur my gedagtes op hierdie oomblik, dat hier mense luister nou, of een of ander tyd, wat by hierdie woorde begin huil. Omdat die pyn van wat ook al met hulle gebeur, vir hulle te swaar is. Nee. Daardie gevoel van, ek weet nie of ek kan sien om verder te lewe nie. Nee. En om dan vir iemand te sê, vertrou dat die Here jou van binnen af sal hoop gee. Nee. Hoop. Ja. Wat is hoop? Praat met my daaroor, wat is hoop? Hoop is die wens dat het beter sal gaan. Nee, dit is een wens. Maar, jy moet daai sprong neem. En ek stel het baie, baie duidelik. Jy weet, een kind het eendag gevra, hoe weet ons die Bybel is waar? Toe sê ek, dit is een baie, en dit is een baie, baie slim kind. Toe sê ek, die Bybel, daai vraag wat jy nou gevra het, is een kopvraag, dit is een intellectuele vraag. Jy moet daai sprong neem na geloof. Wanneer jy daai sprong neem, en vraag die Here om jou daai sprong te laat neem, want het is net hy wat dit kan doen, dan sê jy weer die Bybel is waar. So, daar die ellende wat die mens voel, ons het ook daar die smart beleef, is nie asof ons net rationeel daar oor is nie, ons was emotioneel stikkend, maar ek het besef, die enigste een wat my kan help is die Here. Niemand anders kan my help. En hy kan my heel maak. En het is ook nodig om daar die geweldige smart deur te gaan. En ander kant uit te kom. Saam met hom. Is jy as persoon wat deur pyn gegaan het, in een wereld waar ons eindelijk perfectheid probeer as die ideaal voorhou. Ja. Beleef jy dat jy in 'n wêreld tog leef wat jou toelaat om pyn te kan hê? Ek dink nie so nie. Ek dink baie mense is wil net dit baie graag weg hê en daar is min mense wat na jou toe kom en luister na wat jy wil sê. Hulle wil vir jou vertel hoe jy met smart moet werk, hulle wil vir jou vertel hoe jy moet huil, en ek het baie gauw, ek het nie veel verdraagsaamheid moet ek nou dodelik erken met sulke mense nie, ek sê duidelik luister, dit is my manier van smart hanteer, dit is hoe ek te doen, en dit, jy weet, mense wat met my kom praat oor die, jy weet, mense wat ek absoluut glad nie geken het nie, wat my nooit andersins geken het nie, wou my met my kom praat oor die soevereiniteit van God. En ek het net gesê, luister, ek weet hy is soeverein. Daar, ek het geen probleem daarmee. Klaar. Jy weet so, ja nee, die wereld is nie baie sympathiek ten oor pyn. Tot hulle dit self beleef. Ek dink een van die goed wat jy waardevol in die lewe reg kry, is om deur jou boeke vir mense te help om ook eerlik met pyn te werk. Want jy skryf so eerlik daaroor. Dis, jou karakters is nooit heel mense nie. Dis, noem hulle soekende mense. Nee. En dis wat ek so waardevol vind in die goed wat jy skryf. Dit is een reflect van die lewe. Nee. Baie, baie dankie. Ek waardeer dit geweldig. Ek hoop dit is so, want dit is wat ek probeer doen. Maar jy weet, is nie altyd so moeilik, omdat dit toch tot een mate baie subjectief is wat jy skryf. Jy moet probeer objectief wees, maar dit is maar subjectief. So ek is dankbaar as dit is. Ja, ja. Ek skryf bijvoorbeeld nou een contemporaire roman. Ek het geskryf graag geskiedkundige romans, maar ek skryf verskillende genres.
oor vrou en haar dogters wat in soort van een ontkenning leef. Je weet, mens ontken dinge wat jy nie graag wil hê. Of mens ontken dinge wat jy graag wil hê, maar jy weet jy kan nie kry nie. Ja. So, in elk geval. Van my kant af wil ek vir jou sterkte sê, my oog vang jou horlosie en ek kan nie glo dat ons een half uur gesels het, met bykans nie asemhaal tussenin nie, en net gesels. Dis die waarde vir my, van hierdie type gewone, alledaagse gesprekke, dat ek luister na mense, daar is so'n thema wat deurlopend is, in menswees, ne? Vreugde en verdriet, hoop en uitsigloosheid, ne? Ja. Ek hoef jou dankie sê, dat ek jou op hierdie manier in jou boeken kon leer ken, en dat ek jou die laaste jaar of wat op sosiale media so kan leer ken. Ne? Ach, my dankie, Renel. Ek vir jou ook, rechtig, ek wat hier. Inspiratie, Helene, ek wil dit rechtig vir jou sê. Ne? So, baie dankie daarvoor. Baie dankie, jy is weer vir my inspiratie, as ek lees wat jy als doen. Ja. Toe gaan ons mekaar aan nou inspireer, hoor. Mag die volgende boek een sukses wees? Ek en my ma het vanoggend hier gesê, sodra ons biblioteek oop is, gaan ons soontoe om te kyk of jou nuwe boek daar is. So ek laat weet vir jou, hoor, sodra ek gelees het. Baie dankie, asseblief. Kyk baie, na jouself, geniet jou lewe, né? Met alles dankie. Wat het jou bied. Dankie. Geniet dit. Baie dankie, ditselfde vir jou en groete vir jou ma. Dankie, ek sal vir hulle sê, mooi bly, tata hoor. Baie dankie, Ronel, ek waardeer. Dankie, tot ziens. Ek wil vir jou baie dankie sê, dat jy saam geluister het. Ek wil vir Helene dankie sê, dat sy ingewillig het, om sommer so lukraakse vraag van my kant af te kon hanteer. Helene, jy is een veelkleurige mens, maar wat is my uitstaan van jou? Is dat jy een gelowige mens is. Mag Helene se insig oor die lewe, en veral ook oor verdriet en hoop, mag dit jou laat vashou, ook in hierdie nuwe week. Mag jy in hierdie nuwe week wees, weet, dat God in elke tree en in elke omstandighede met jou is, omdat God dit beloof. Ek hoop dat ek jou volgende week weer sien, en dat ons na 'n volgende veelkleurige gesprek luister. 'N hoopvolle week vir jou. Groete.